Howard, ek merk op dat die Santa Gertrudis besig is om baie gewild te word in Suid-Afrika. Waar skryf jy dit toe? Gerrit, ja, baie dankie. Dis, ek dink die groeivermoe van die kalvers en die klein kalvers by geboorte en die karkaseienskappe wat die Santa bydra tot die kommersiële mark. En ek dink dis hoekom so baie kommersiële boere is nou besig om te skuif na die Santas. Hulle groei bitterlik goed in die voerkrale. En die voerkrale is op soek na die Santa kalvers. So en dit is 'n rooi bees. Nou moet ook 'n rooi bees wees daar. Dis baie waar. Natuurlik een van sy baie goeie eienskappe is sy kruisdeel eienskappe. Dis 'n op sy suiwer ras is hy natuurlik fantasties, maar sy kruisdeel eienskappe dink ek sit hom nog verder in die prentjie in. Sou ek regs ook so sê? Ja, nee, is baie reg so. Ons het eintlik 'n proef 'n paar jaar terug gedoen waar 'n ou sy kudde opgedeel het in sy huidige bulle wat hy gebruik het, met hulle aangegaan en 'n Santa bul gebruik om te sien wat is die verskil wat hy gaan kry. En hy het die geboortegewigte gevat, speengewigte en alles gevat. En die Santa was 13% swaarder as enige van die bulle wat hy tans gebruik het. En as hy dit gaan terugwerk na kilogram toe, was dit 31 kilogram swaarder kalvers. En met die huidige mark op die oomblik, dis 1000 na 1200 rand meer per kalf wat jy gaan in jou sak druk as dit kom by speentyd. So om met Santas te boer, om te kruisdeel, is 'n no-brainer. Fantasties. Nou, een van die nouer samenwerkings van die Santa Gertrudis is natuurlik met jou veilingshuise en ek dink julle werk baie nou saam met Vleissentraal. Hoekom is dit so? Jy soek die beste om 'n sukses te maak van jou veiling. En ons het besluit om met Vleissentraal te gaan net om die ekstra myle wat daai veilingsagentskap vir jou bied en vir sy kliënte stap. En ek moet sê dis ons is baie gelukkig met hulle en dis jy word deel van 'n familie met hulle. So dis lekker om met saam hulle te werk. Uitstekend, Howard. Baie dankie.